Hallo jullie, ek is John Brink, leder van Hoërskool Waterkloof. As jullie hierdie video sien, beteken dat ek het my 800 skeidings behaal en ek het my doelwit bereik. Ek gaan nou vir julle my kamer wys. Hierso is my kamer, hierso is waar alles gebeur het. Hierdie lesenaar is waar ek al my studietyd deurgebring het om my doelwit te bereik. En hierdie eerste lesenaar het my pa ook gebruik in sy studie, so is nogal so 'n belangrike lesenaar met sentimentele waarde. En as ek nie daar geleer het nie, is my plan B gewees om te leer my bed, hierso. En dan die persoon wat my die meeste geïnspireer het om te leer hierdie eksamen, is my girlfriend, Bubbles. Sê hulle Bubbles? As ek. My planne vir volgende jaar is om BSc plant en grondwetenskappe te swat by Tikkies en ek hoop om eendag 'n verskil te maak in die veld van herlewingslandbou in Suid-Afrika. Soos julle kan sien, is ek al klaar besig om te boer in Pretoria en hierdie hoenders het 'n baie belangrike rol gespeel om my te help kies by watse universiteit ek moet gaan swat. Ja, dis Tikkies. Dankie.